Dis die klanke van Legkaarts Wentelbaan en eerste vir uur om musiek te maak hier op SFM was Albert de Wet met 1924. Gerda Visagie, apteker van Hartenbos Apteek, is ons gas in die ateljee vanoggend. Goeiemôre Gerda, welkom. Môre Cathy, môre aan al die luisteraars. Gerda, vandag praat ons oor intermittent fasting of die mooie Afrikaans is blykbaar onderbroke vas. En dan ook vet, vooral in die middeljare. So ek hoop jy het vandag vir ons raad, want ons allemaal verstaan die ding baie mooi, dat die mense een bykie ronder raak al, heeltemal automatisch as jy ouder word, ne? Sê net weer, Cathy, wat het jy gesê, is die mooie Afrikaanse woord vir intermittent fasting, ononderbroke? Onderbroke vas, baie dankie vir die een, hoor, jy spaar my nou weer een verleentheid hier op Afrikaanse stasie. Onderbroke vas. Nou, Cathy, dit is nou al een geruime tyd wat ek agtergekom het dat met die vitamine mineraal skanderings, dat dit wat ek voor my sien en dit wat die kliënt nou net vir my gesê het wat hulle inneem, of het nou medikasie is, of dit hulle kos is, of het hulle aanvullings is, dit korreleer nie met dit wat ek sien nie. Ja. En die gevolgtrekking kan niks anders ter wees dat die aanvullings of die medikasie of die kos wat hulle eet, reg of verkeerd, ja, word nie opgeneem nie. Gaan kyk ek na die liggaamstelsels, dan is die antwoord letterlik so voor die hand liggend, of so duidelik soos die LED spotlight. Ja. Die lever, die galblaas, die pankreas en die res van die spysverteringsstelsel se funksie is of ingekort, of het werk glad nie. En so daar word, dit word net eenvoudig nie opgeneem nie, of net gedeeltelik opgeneem. En die rede daarvoor is dat in die 70's het ons gepropageer dat mense 3 maaltye per dag moet eet en in die 90's het ons dit nog een bietjie verder gevat en gesê 3 maaltye plus 2 peselhapies, een waarin ek voldoen het vir soveel jare, of jy nou die regte kos geëet het of nie, maar dit het dan gelei tot 'n oorverwerk, 'n organe, 'n liggaamstelsel wat oorwerk is. Vat nou maar bijvoorbeeld die pankreas, as jy 5 keer een dag in een periode van 12 tot 14 ure eet, so die pankreas werk amper dag en nacht, behalwe vir die paar ure wat jy slaap. Nou wat doen een mens onder normale omstandighede as jou lichaam oorwerk is? Jy kom vroeger in die bed. Wat doen jy wanneer jou organe oorwerk is? Jy geef hulle langer periodes van rus en dis precies wat intermittent fasting is, of onderbroke vas is. So, dis die afwesigheid van kos in die maag vir 'n spesifieke periode. So vir enige gegewe tydperk van die dag is jy of besig met jou vas waar jy nie jou mond aan kos sit nie, of jy's in jou vensterperiode wat jy eet. En dan wil ek vir die ouens soos ek wat 'n suikertand het en vir die ander mense wat 'n broodjie tand het, nou sê dat jy kan nog steeds daai een oortreding 'n dag eet. Sorg net dat dit in jou vensterperiode is. En dan los dit 'n mens, dit maak jou nie so depressief, dat jy voel jy word ontneem van alles waarvoor jy lief is nie. En vir die met die groter wilskrag, wat nie 'n suikertand het nie, wat nie hulle mond aan brood sit nie, hierdie ouens kry so vinnig, letterlik binne dae, kry hulle massiewe resultate waar hulle kan voel hulle liggaam is op die pad na herstel. Ja. En vir my natuurlik die belangrikste ding is, jou verhoudings beginne beter raak, jou selfbeeld begin beter raak, jy kry totale transformasie, want die komplimente kom letterlik vanaf week 2, 3, want ja, jy begin daai, mense kan het op jou gesig sien. Ja. En ook die teenoorgestelde van mense wat oorgewig is, energieloos is, vir die persoon wat met so iemand moet saamleef, dit tap ook daai persoon sy energie, wanneer jy sien hierdie persoon lyk, voel waardeloos en is heeltemal energieloos. Want Gerda, jy weet, verlede week het jy met ons gesels oor ons manier van eet. Jy weet, en dat party mense, soos jy geïllustreer het, het koffie en beskuit soggens vir ontbyt en dan vat hulle iets soos 'n wegneem ete of niks vir middagete nie en dan vanavond as hulle gelukkig is dan eet hulle 'n bord kos. En die een ding wat ons nou almal baie geleer het deesdae is om aanvullings te neem, want die pandemie het ons geleer ons moet nou ons immuunstelsel sterk maak. En die resultaat is ten spyte van dit kry mense dat jy nou die duur urine het wat mense sê. Presies, jy dink jy doen die regte ding, ja, maar in die proses
oorwerk jy jou organe so, dat hy nie die funksie wat hy daarvoor is, die spysverteringsstelsel is daar om voordeel te trek uit hierdie aanvullings wat jy vir hom gee. Ja. Voordeel te trek uit die gezonde kos wat jy vir hom gee. Ja. Ek sien bijvoorbeeld iemand wat op antidepressant is, maar dan sien ek die serotonien vlakke bly nog steeds so laag. Ja. Die medikasie word nie opgeneem nie. Ja nee, dan kos het definitief te veel, nee. Absoluut. Gerda, Lady Antebellum gaan mystiek maak, What If I Never Got Over You, en dan gaan jy hopelijk vir ons verduidelik hoe ons eindelijk ons spysvertering en ons organe so bykie oorlaai op hierdie stadium. Dis ja. Lady Antebellum, What If I Never Got Over You, en is 21 minute na 10, ons gesels met apteker Gerda Visagie van Hartenbos Apteek oor onderbroke vas. Gerda, jy het nou vir ons verduidelik dat ons eindelijk ons spysvertering en ons organe soos die pankreas oorlaai met ons heeldag eet en peselry. Maar die volgende vraag wat mense gaan vra, want ons is allemaal baie skrikkerig as jy sê ons moet dit doen, dan wil ons eerst weet nou wat kost dit. So is onderbroke vas 'n duur manier van eet of nie? Specifiek nie, Cathy. Dis gratis, dis buigsaam of aanpasbaar en dis so eenvoudig, want al wat jy regtig hoef te verander is die vensterperiode waarin jy eet. Die enigste uitdaging hier is die periode wat jy nie mag eet nie. Kom ons vat my bijvoorbeeld nou wat my hele lewe lang al elke oggend 6:30 begin eet. Dis my ontbyt, tyd. So ek moet nou dit verander. En wat dit so makkelijk maak is, sê nou jy wil glad nie aanpas op jou type kossoorte wat jy eet nie. Is die enigste reël, moet dit nie eet in die periode wat jy vas nie, sodat jy nie die pankreas oorlaai om verplig om insulien af te skei. Die insulien moet die suiker in die selstore sit, en as jy meer gereeld eet, beteken dit meer koolhidrate, dan beteken dit die suikerstore begin later oorloop, en hierdie ongelooflike kort glikose inneem, want maak nie saak of jy groente inneem nie, daar is suiker by betrokke. Maak dat jy honger bly, jy kry vreselike dips in jou energievlakke, jy het 'n ewige stryd om gewig te verloor, en ek moet byvoeg, dis jou mense wat baie kwaai is, want hierdie op en af maak dat 'n mens emosioneel net nie stabiel is nie, jy is kort van draad, hulle noem dit hangry, iets wat ek self in my lewe al baie beleef het as ek honger is. So, insulien, die groot ding wat, die enigste ding wat mense vandag moet onthou, is die oomblik as jy eet en die pankreas skei insulien af, moet jy onthou, insulien is 'n vetstoorhormoon. So, jy wil die periode van die dag, wat jy hierdie insulien in jou bloedstroom het, wil jy tot die minimum, die tyd, tot die minimum beperk. So, dit gaan nie, hierdie meganisme, dit gaan nie net oor die sjokolade of die broodjie, wat jy eet, wat verkeerd is, en nou jou insulien afskeiding laat afgaan nie. Dit gaan ook, dat as hierdie energiestore nie opgebruik word nie, word die oorskot as vet, let wel, en nie as glikose. As het glikose was, kon ek hierdie energie op 'n latere stadium weer gebruik het. Nou word hy vastgelê as vet. So die antwoord is om lang periodes te skep waar tydens jy net skoon koffie, skoon tee, en jammer luisteraars, dit beteken geen suiker, geen melk in nie, en net skoon water te drink. En jy stop dan 20 minute voordat jy jou vas breek, want ons wil ook nie die water vir vloeistoffe in jou maag hê nie, ons wil dit in die weefsel hê, omdat 'n gehydreerde liggaam beteken die vloeistof moet klaar in die weefsel wees, wat dan help met die verteringsproses. Is dit in die maag, dan verdun dit jou verteringssappe, en dit lei verder tot 'n ingekorte spysverteringsstelsel. Ek ondervind ook nou, en ek doen dit letterlik nou maar vir die afgelope 3 dae, weer, ek het dit laas jaar Oktober, November gedoen met ongelooflike resultate, 'n bietjie uit die bus uitgeval vir Desember, Januarie en Februarie met al die kuiermense en die verkeerde lewensstyl van 'n mens, eet later, jy kuier meer, het ek ondervind dat ek baie, baie meer water inneem. Ek is voordat ek my vas gebreek het, staan ek al op 1,5 liter water. Ja. Iets wat ek nooit voorheen gedoen het, want die oomblik wanneer ek by die apteek instap, dan hou ek op om water te drink, omdat daar nie tyd is nie. So, jy gebruik in die periode,
En wat so fantasties is, jy van jou lichaam, yeah. Want jy neem suiker in, maar op een latere stadium moet jy dit as vet afbreek. En op hierdie manier van intermittent fasting verander jy in een vetverbrander in plaats van een suikerverbrander. En ons wil nou net daarover praat. Ons gaan de handelsbreek neem en dan muziek van Anders met Klop voordat ons die gesprek met Gerda Visagi afsluit oor onderbroke vas. En sy gaan onder andere ook vir ons sê wat ons kan eet binnen die 8 ure wat ons toegelaat word om wel te eet. SFM Radio Advertentie. Die klanke van Anders met Klop en die tyd staan op precies 10:30. Ons gas Gerda Visagi, apteker van Hartenbos Apteek. Ons praat oor onderbroke vas. Onderbroke vas. Ja, die ononderbroke hier gaan nou nie werk nie. Gerda, ek is seker daar is mense wat al reeds wil weet wat kan ek eet binnen hierdie 8 ure wat ek toegelaat word om te eet as ek vas. Nou miskien net die ure, tydperke, watertyd van die dag en so aan. Verseker Cathy, en net voordat ek dit vergeet wil ek net sê, ons het laas woensdag gesê, ons gaan ook oor die nadele van vas praat en dan ook mense wat dit nie moet neem nie. Ons gaan nie vandag vir die tyd kry nie, so ek wil asseblief somme net vinnig sê, daar is mense met wie intermittent fasting nie gaan werk nie, en dit is specifiek jou mense met erge comorbiditeite, bloederik, cholesterol, met ernstige complicaties en gevolge, en hulle moet asseblief eerst met hulle dokter daarover gaan praat, en ons gaan oor 3 weke dit deurtrap en daarover praat, zodat mense dit ook beter kan verstaan. Nou, hoe dit prakties? Die eerste ding is, jy slaan ontbyt oor tot heel wat later. So waar ek 6:30 in die ochende vir die afgelopen 57 jaar ontbyt geëet het, moet ek nou enige iets van 10:00 af eet ek eerst my ontbyt. So my routine het die verander, ons maak nog steeds die ontbyt 6:00 in die ochend, maar nou pak ek het in en ek eet het eerst by 10:00, 10:30, 11:00 se kant. Party daar is een mens so bezig dat jy doen het eerst 12:00 en dis wat so wonderlik is. Dan beweeg jy nader na 2 maaltye per dag in plaas van 3 maaltye per dag in jou vensterperiode. Vir die mense wat 5:00 huis toe gaan, moet jy dan sorg dat jy jou kos maak en dan 6:00 jou laaste maaltyd eet. Maar vir mense soos ek, wat miskien eers na 6:00 by die huis kom, beteken dit letterlik dat ek 2 vol maaltye moet inpak. My ontbyt wat ek 6:00 gemaak het en ook van my oorskiet kos die vorige aand, maar 'n volle maaltyd, want onthou, jy moet in die vensterperiode vir jou lichaam genoeg energie gee, anders gaan jy weer ander probleme beginne ontwikkel. So dit is tot en met 10:00 of 12:00 is dit, en dit werk. Ek kan het onomwonde sê, in die periode Oktober, November, laas jaar wat ek het toegepas het, daai 1 koppie koffie of 2 koppies koffie wat jy drink en verder net water, neem jou eetlus totaal en al uit, en dit bring ons by die standpunt van, daar is so baie mense wat dink hulle is honger, maar is eintlik gedehydreerd, hulle liggaam het water nodig. Ja. En wetenskap het nou bewys dat met hierdie minder, hierdie kleiner periode van eet, van 10:00 die ochend tot 6:00 die middag, neem jy 20-40% minder koolhidrate in. En dit is hoekom jou lichaam so vinnig begin om vet te verbrand vir energie. En die eerste plek, kan ek nou sê, waar jy dit agterkom is aan jou maag. Daai, as jy jou maag so vashou, daai centimeters wat jy tussen jou vingers vashou, begin letterlik van jou eerste week af wegbrand. En vooral vir ons wat ouer is, word daai gedeelte mos letterlik by die jaar groter en maak jou meer en meer depressief. So net nog 'n reël wat ek vir mense kan gee, wat ek in my eie lewe moet toepas, is as ek dan 6:00 in die aand by die huis kom, is dit verskriklik, of 6:30, dat ek nie, ek moet nie eers die kombuis se lig aansit nie. Ons moet nie kuier in die kombuis nie, ons moet in die sitkamer gaan kuier. Ons moet vroeër in die bed kom, want vandat ek 6:00 opgehou het met eet, as ek oor my 3 ure gaan, voordat ek bed toe gaan,
dan word ek weer honger. En as jy nou in jou menopause is, kan jy nie nou jou liggaam flush met 'n klomp vloeistowwe nie, want dan gaan jy die hele nag op die toilet sit, in plek van om jou liggaam te rus. Ek wil net hier iets noem vir mense wat ook maar soos ek voel dat ons grootste tyd van oortreding in die aand is. Jy kan die vensterperiode maak van 2:00 in die middag tot sê maar 8:00 in die aand. Of 10:00 in die aand. Die enigste probleem wat ek daarmee het is dan gaan slaap jy met te veel kos in jou maag en jy sit weer 'n stressor op jou liggaam. Want nou voordat hy kan begin aandag gee om liggaamstelsels, organe te herstel, dis waarvoor die nag daar is. Die nag is vir herstel, die nag is om jou brein inligting wat jy deur die dag gekry het skoon te maak. Nou moet hy aandag gee aan 'n volmaagse kos wat verteer moet word en hy gee nie aandag aan herstel nie. En ek hoop dis vir mense genoeg motivering om daai switch in die kop te draai. Wat sê, luister Gerda, jy moet 6:00 ophou eet, sodat wanneer jy 9:00 gaan slaap, of 7:00 ophou eet, sodat wanneer jy 10:00 gaan slaap, jou liggaam kan aandag gee aan herstel en restaurasie. Dit laat my nou so dink uit die mense kinderjare, as mens kyk hoe ons grootouers geleef het, toe hulle nog geboer het en op die plaas was, op saam met die hoenders, gaan slaap saam met die hoenders, ja. En dan eers uit om weet die koeie te melk en so aan, en dan inkom vir 'n lekker stewige ontbyt, en dan vroeg aan te aandete, en ja, absoluut, dit is basis dit. Ja, ons het in die koshuis, het ons 5:00 die middag al geëet. Ja, dit het gemaak dat ons droë beskuit wat ons van die huis af gebring het onder 'n kraan gesit het en dit geëet het wanneer die hongerpyne te erg was. Maar dis hoekom jy so min in my jare oorgewig mense gesien het, want dit was daai tendens van jy eet nie na 5:00 nie of jy eet nie na 6:00 nie. Ja. En vandag weens ons besige lewe is dit net die teenoorgestelde. Meeste van die mense eet eers 8:00, eet eers 9:00. En dit bring my natuurlik by die laaste punt. Jy moet beplan om so te kan eet. Ja. Ons gebruik ons naweke byvoorbeeld om ons proteïnvoorbereiding te doen. Gaan koop vir jou van hierdie vriesbakkies en vries jou proteïene. Vooral vir mense soos ek wat laat werk. Jy, waar moet jy nou die proteïene vandaan kry om byvoorbeeld nou môre middag te eet as jy nie vanaand kos gemaak het nie. So daar's maniere rondom dit en ek wil afsluit deur te sê, ek het dit laas jaar November Oktober saam met my dogter Sylvia gedoen en het verskriklik maklik gewees want ons het mekaar verantwoordbaar gehou en nou het ek my man uiteindelik oortuig dat hy moet dit saam met my doen en ek kan nie wag om oor 3 weke wanneer ons oor die voordele en die nadele gaan praat en die mense wat nou nie intermittent fasting moet doen vir julle die resultate deur te gee nie. Gaan dan net vinnig, ons moet afsluit, maar hoe lank moet jy aangaan met jou ononderbroke vas? 1 week, 2 weke of net elke paar dae? Of besluit jy myself daaroor? Cathy, ek probeer wanneer ons die naweek nie saam met vriende weggaan nie, probeer ek om dit oor naweke ook te doen. Maar wanneer ons weggaan, dan kan jy nou nie 'n hele groep mense veronrief deurdat almal gelukkig met wanneer 'n mens naweke weggaan, is jou ontbyt altyd later. Ja. Die groot uitdaging kom om almal te kan oortuig om 'n bietjie vroeër te eet. Ja. En dis waar die pap gewoonlik op die grond val. Ja. So dan vir daai tydperk, vir daai Saterdag en Sondag, los ek dit, maar Maandag is ek weer op die klein vensterperiode van eet en die groter vensterperiode van vas. Maar dis nie soos of jy nou 'n dieet gebreek het nie. Nee, ja, nee, kan maar môre net weer begin. Absoluut. Gerda, baie dankie vir jou inligting. Volgende week waaroor praat ons en waar kry ons luisteraars weer die praatjie? Cathy, ek is baie opgewonde om te sê Nico van Tip praat volgende week met ons oor 'n baie, baie interessante onderwerp. Ek hang altyd aan sy lippe wanneer hy vir ons opleiding by die apteek kom gee. En dan die week daarna is dit Renet van Florides wat vir ons op 'n gereelde basis ook kom opleiding gee by die apteek. Dan kom gesels sy met die luisteraars en is altyd vir my net so lekker om na haar te luister. En dan die week daarna gaan ons dan nou die voordele en die nadele en die mense wat dit nie moet doen nie van onderbroke vas tackle. Wat is die mooi woord daarvoor? Aanpak. Aanspreek, ja.
Goed, en jylle Facebookblad is Hart en Bos Apteek die Eet. En dis dit recht, is waar jylle praatjies gepubliseer word. Ja, en laas week het ons begin om ons lewendige uitsending ook op ons Facebookblad te sit. So vir die wat lei is om te lees, hulle kan daarna gaan kyk. En dan as vir die wat nie Facebookblad het nie, ons het ook een audio opname wat ons, as jy jou selnommer vir ons stuur, vir jou op WhatsApp kan stuur. Gerda, baie dankie, ek hoop jy het 'n heerlike dag verder en dan sien ons uit na volgende week. Dankie Cathy, dankie, het is altyd lekker om te gesels met jou, sowel as met die luisteraars. Dis muziek van Snotkop, Song vir my Dad, en die tyd staan op 21 minute voor 11. SFM.